Toto. Goeiedag, Abuti. Sê hallo vir die kinders. Dumelang bana. O, jy sing die liggaamliedjie. Is julle reg om die liggaamliedjie saam met ons te leer? Ja! OK, wat is die woord vir kop in Sepedi? Hloogo. Dis reg, dis hlogo. En wat is die woord vir arm in Sepedi? Baie mooi, dis letsogo. Wat is die woord vir been in Sepedi? Mooi, dis leoto. Is julle reg om saam te sing? Ke na le hloogo, ke na le letsogo, ke na le leoto. Nou, wat is die woord vir hand in Sepedi? Dis reg, dis seatla. En wat is die woord vir skouer in Sepedi? Baie mooi, dis legetla. Wat is die woord vir voet in Sepedi? Dis reg, dis lenao. Is julle reg om saam te sing? Ke na le seatla, ke na le legetla, ke na le lenao. Kan julle vir my sê wat die woord is vir oog in Sepedi? Ihlo. Dis reg, dis leihlo. En wat is die woord vir oor in Sepedi? Baie mooi, dis tsebe. En wat is die woord vir mond in Sepedi? Dis reg, dis molomo. Is julle reg om saam te sing? Hier gaan ons. Ke na le ditsebe, ke na le matlo, ke na le molomo. OK, stop gou-gou. Laat ek vinnig verduidelik. Het julle agtergekom dat een oor is tsebe? Maar meer as een oor is die tsebe. En een oog is leihlo. Ihlo. Maar die meervoud is maglo. En nou ken jy die liggaamliedjie. Totsiens Abuti, totsiens kinders. Sien julle volgende keer. Shala gabotse.